Goeiemôre. Dis die 28ste Maart 2020. My naam is Pieter van der Merwe. Ja, dis baie dramatiese tye. Ek dink meeste van u wat die luister sit ver oggend nou, ek wil nie sê ek gekluister nie, maar ons is in ons huise uh afgesonder in uh, dis 'n besondere tye. Ek uh, mens kan nou negatief hierna kyk, jy kan positief hierna kyk. Ons het weer tyd vir mekaar, ons het tyd vir ons families, ons het tyd vir die Here, ons het tyd vir die woord. So ek vra sommer net uh, in hierdie uh, geselsie met mekaar ook dat ons hierdie tye ook nie net negatief sien nie, as positief. Ons het gebedstyd, ons kan vir mekaar bid, ons kan vir mekaar opdra voor die Here en ons kan onsself sommer net in ons verhouding met die Here 'n uh, besondere groei tyd belewe. Ek terwyl ons nou op hierdie punt is, wil ek ook net noem ek het die afgelope week met 'n uh, vriend gesels en toe self van my, 'n vrou werk nou deur openbaring. Maar dat hulle bietjie sukkel. Nou wil ek net sê ek verstaan dit. Ons is almal het maar driee geloop openbaring op 'n tyd as die Here se gees dit vir ons begin oopslai, dan is dit waarlik nuut. Ek gaan onderaan hierdie uh, geselsie gaan ek uh, skakels sit van 'n uh, uh, ja, leeringe oor openbaringe. Ek wil net miskien noem, die een is Chuck Misler, dis ure, dis dis min of meer 'n uur per hoofstuk. As u regtig belangstel in leering, gaan luister dit want dit is besonders. Die ander een is heelwat korter eene, dis 'n een van Samir Sarvati en ek wil tog aanbeveel luister dit en dan gaan die boek vir u oop, laat 'n mens net die agtergrond kry en ook sien hoe om dit te lees. Maar voor ons begin met vandag se geselsie, kom ons bid net saam. Here ek prys U vir hierdie dag. Ek prys U dat ook in hierdie tye, in hierdie dramatiese tye, Here dat dit U tye is en dat dit tye is wat U bedeel het aan hierdie wêreld met baie besonderse doel. En dankie Here dat ons as U kinders nie in die donker is nie, ons is mense van die lig. Ons loop in die lig en ons het U woord as 'n lamp vir ons voet. Daarvoor loof en prys ons U. En vra ek ook Here dat dit wat ons vanmôre oor praat ook in die lyn of in die sin sal wees dat u woord dit vir ons belig in Jesus se naam. Amen. Vriende in hierdie tyd uh, gaan baie goed op sosiale media en ander oproepe tot gebed. En ek wil nou vandag bietjie daaroor praat, hoe bid ek in hierdie situasie? Ehm um, of dan nou in kritiese situasies of in dramatiese situasies. Ek het die afgelope week ehm um, Ja, oproep tot gebed gekry met die volgende 4 punte. Nommer 1. Kom ons bid vir die stop van die verspreiding van die virus. Ons bid vir genesing van siektes. Ons bid vir vrede en berusting vir families wat mense aan die dood afgestaan het en ons bid vir wysheid vir owerhede. Wonderlike onderwerpe bda voor dis reg die een wat my geplaas was die eerste ene kom ons bid vir die stop van die verspreiding van die koronavirus vriende waarmee het ons hier te doen het ons te doen met iets wat uit die lug uitgeval het het ons te doen met iets wat uh, mens gemaak is baie mense beweer dit um, ek gaan my nie daaroor uitspreek nie die punt is ons het hier te doen met profesie. Lukas 21 vers 11 sê daar sal groot aardbewings wees, hongersnorde en epidemies. Dis 'n epidemie. Dit sal op baie plekke voorkom sê die woord. Vers 9 uh sê hier uh, Lukas 21 hierdie dinge moet eers plaasvind, maar dis nog nie die einde nie. So dit is wat die woord beskryf as die geboortepyne. Ja, ons het dit al so baie genoem. So die punt is, as dit geboortepyne is wat geprofiteer is deur Jesus Christus, kan ek mos nou nie daarteen bid nie. Dis net so goed ek vra vir die Here. Here, die woord praat vir my oor die anti-kristus en die verskriklike dinge wat hy gaan doen. Ek bid in die naam van die Jesus dat U daai man keer, dat hy nie aan die bewind kom jy nie. Jy doen dit nie. Jy doen dit nie so nie. Ehm um, ek wil net amper sê jy bid dan lynreg in teën profesie. Jy bid nie teen vulkane, aardbewings of teen uh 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 jy weet doodslag nie. Natuurlik kan ons bid dat die Here die duiwel bind en kan waar ons in my kring as kind van die Here dat ek bid dat die mense se oë sal oopgaan. Dis eintlik die belangrikste ding en dis die hele kruks van die saak waaroor ek vandag met u wil praat. So kom ons maak seker hoe bid ons. Ons kan nie die eerste punt is teen profesie bid nie. Ehm um, Kom ons kyk net gou so toe in aanvang. Wat sê die woord oor gebed? Daar's 'n hele klompie goed oor gebed. Ek wil graag hierdie Efesiërs 6 aanhaal: Doen alles deur gebed en smeking dat die Gees julle elke keer in die gebed lei. En ek dink dit is ten grondslag van wat ek vandag probeer sê, dat wanneer ons bid, dat ons weet ons bid in lyn met die woord van die Here. Bly in alle omstandighede op julle hoede ook hoe ons bid en bid vir almal wat aan God behoort. Ons as kinders van die Here moet vir mekaar bid dat ons goed reg sien reg insien die woord reg verstaan en in lyn met die woord bid. Ek dink so baie aan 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 2 Korintiërs toe ek nou voorberei 2 Korintiërs 12 waar ou Paulus praat oor die doring in sy vlees en hy gee dit 'n eintlik 'n skrikwekkende naam. Hy sê dis 'n boodskapper, dis 'n boodskapper van die Satan om my te kasty, maar dan sê hy ook dit is God wat dit toe laat dat dit my nie hoogmoedig maak nie. Dan sê hy ek het 3 keer gebid, die Here het dit nie weggevat. Nie, Hy sê ag God antwoord hom en hy sê vir hom my krag word in swakheid volbring. Ehm um, en daar gaan dit net aan. Ja ja, my genade is vir jou genoeg en net daarna sê Paulus ek is tevrede met swakhede, met ontberings, met beledigings, met benoudhede. Ek is tevrede daarin. So asse mense in hierdie situasie ens dat ons nie angstig word soos die wêreld nie. Angs is nie van die Here nie, angs is van die vyand. Dat ons in Hoe kan ek dit nou noem? Ek wil amper sê in dankbaarheid hierdie goed deurgaan omdat ons weet die Here is besig met die wêreld en ek het 'n rol daarin te speel. Ek kan nie van afstand net staan kyk nie. Ek gaan nou 'n bietjie praat oor hoe moet ons bid in hierdie dae? Filippense 4:6 moet ons niks bekommerd wees nie, maar bid oor alles, vra vir alles uh, wat jy nodig het van God terwyl jy hom ook dank vir alles wat hy doen. 1 Timoteus 2 vers 1. Eerstens spoor ek jou aan om vir alle mense te bid met smeking, voorsien uh, bidding en danksegging. Bid so vir konings en alle ander in gesagsposisies. Here ons, agvriende ons het daardie roeping, ons moet dit doen. Dit is 'n gegeewe, dis 'n opdrag wat kinders van die Here het. Nou in my voorbereiding het kom ek toe by die Onse Vader uit. Weet jy, die, die Here het my regtig gelei daarna. Daar's twee goed in die Onse Vader wat ek dink baie sê en baie sê het vir dit wat ek vandag met u wil deel. Die onse Vader, uh, begin ons nou, ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. En dan volg daar twee bedes wat ek dink 100% op toepassing of van toepassing is met die tye waarin ons nou lewe. Dit sê, een, laat u koninkryk kom en twee, laat u wil ook op die aarde geskied soos in die hemel. Nou kom ons kyk net gou eers na die koninkryk. Ehm um, Die koninkryk byde die koninkryk en die wil van God op hierdie aarde is 'n uitroep van God se kinders. Ehm um, en luister nou mooi, laat u koninkryk kom. Dit is 'n profetiese uitspraak wat ek as kind van die Here het dat ek uitsien na die koninkryk van God. Die koninkryk is nog nie hier op aarde nie. Die koninkryk is eendag, gaan kom ons kyk net na hierdie koninkryk. Nou wil ek net bysê, dis een van die grootste misleidings, dis een van die grootste onwaarhede. 'n teologie wat jy ook al wil noem wat deesdae verkondig word deur miljoene mense dat ons as kinders van die Here die koninkryk nou hier op aarde kan afbid. En daarom is daar 'n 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 verskriklike verwagting na die groot herlewing wat gaan kom. Ek gaan voordans as daare herlewing kom, maar ek sien dit nêrens in die woord nie. Ek sien dit misleiding, ek sien verval, ek sien afval, ek sien 'n weg dwaal, 'n weg beweeg van God af in die laaste dae. Maar ek sê weer, mag dit so wees, maar dis nie Bybels nie. As dit kom, is dit suiwer God en sy groot genade. Hierdie koninkryk ehm um, word beskrywe word het, het, het toegangsreëls, nê? Hy het toegangsreëls. En ek gaan dit nou lees in 1 Korintië 6:9. Ons moet nou maar idee werk. Besef jy dit dan nie dat mense wat onreg doen geen deel sal kry aan die koninkryk van God nie. Die Engelse vertaling sê inherit. They want inherit the kingdom of God. Met ander woorde dis soos 'n 'n Dis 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 nog nie nou nie. Dis 'n erfposie. Ek gaan dit eendag kry. Moenie julle self mislei nie. Geen onsedelikes of afgodsdienaars of egbreekers of mense wat homoseksualiteit beoefen of diewe of geldgieriges of dronkaas of kwaadpraters of bedrieërs sal deel kry aan die koninkryk van God nie. Vriende, is ek nou al in daai koninkryk? As mens, ja. Ek gaan nou skrif hier daaroor. <coughs> maar die koninkryk as 'n entiteit ons is op pad soontoe. <coughs> Verskoning Matteus 4 vers 17. Jesus ehm um, Bekeer julle, die Here Jesus sê, "Bekeer julle want die koninkryk van God het naby gekom." Hierdie woorde het die Here Jesus geuiter net nadat hy verzoek was vir 40 dae in die woestyn. Hy het op die, aan die einde daarvan op die berg gestaan. Satan het vir hom die koninkryke van die aarde gewys en het vir die Here Jesus gesê, "Aanbid my, buig voor my, dan gee ek jou beheer oor hulle." Nou ons weet wat die Here Jesus geantwoord het. Die punt is sy koninkryk is nog nie hier nie. Sy koninkryk berei hy voor. Sy koninkryk kom nog. Johannes 18 sê, "My koninkryk is nie van hierdie wêreld nie." Filippense 3:20 sê, "Ons burgerschap is in die hemel." Ons is burgers van 'n aardse koninkryk, maar ons eintlike burgerschap is in die hemel. Vriende, Kolossense 1:12 en 13 sê want dan is altyd die Vader sal dank wat jy hulle geskik gemaak het om in die erfenis van God se mense te deel. Die erfenis wat wag vir mense wat volgens sy wil lewe. Met ander woorde, mense wat hierdie toegangsreëls uh aanvuldoen. Ehm um, dat ons deel kan wees van daardie koninkryk. Nou, so wat wat is wat probeer ek sê? Hierdie koninkryk kom nog. Ons beleef in 'n bedeling wat God ons wil wakker maak dat sy koninkryk aan die kom is. En dis die eintlike bedoel van ons bestaan op hierdie wêreld, dat, on, dat ons dat ons ons self voorberei en die wêreld voorberei, mekaar voorberei. Ons het daar die roeping dat hier 'n ander koninkryk is wat kom inwaar van ek nou reeds 'n burger kan word. Trou mens ek kan nie in daai koninkryk ingaan as ek die nou reeds my burgerschap vir daai koninkryk het nie. Hoe kry ons burgerschap? Ons is gewas in die bloed van die lam Jesus Christus. Ons is vrygekoop van die sonde. Ons is nuut gemaak. Ons is duur gekoop. Ons is burgers van daardie koninkryk. Al leef ons in 'n ontaarde geslag. Ons lewe as burgers van die koninkryk van God. Dis die doel van ons totale lewe. Met ander woorde as ons hier vasgekleuster of ingeperk is deur koronavirus, bly dit ons roeping. Die Here laat hierdie goed toe met 'n baie besonderse doel en hy sê dit in sy woord ons gaan nou nou daarna kyk. Die tweede bede van die onsse Vader is: Laat u wil op die aarde geskied net soos in die hemel. Nou die eerste ding wat opkom in my gedagtes en ek glo in u gedagtes is koronavirus u wil is onder as u wil is die streyery in in die wêreld die politiekery die oorloë die gerugte van oorloë u wil en dan sê ek nee en ek herhaal dit nee dis nie die wil van die Vader nie 2 Petrus 3 vers 9 die Here stel nie in die vervulling van sy belof ekskuus ek, ek lees weer die Here stel nie die vervulling van sy belofte terugkeer uit So se baie mense dink nie. Nee, hy wag geduldig ter wille van julle. Hy wil nie hê dat sommige verlore gaan nie. Daarom gee hy meer tyd dat almal tot inkeer sal kom. So wat gebeur op die wêreld? Die Here laat goed toe dat mense se oë gaan oop, sal oopgaan. <laughs> en hy waarsku ons in sy woord as sy kinders. As hierdie goed gebeur, dui dit daarop dat my koms op hande is. Daarom gaan uit, maak disippels van mense, wees sout, wees lig. Ons het 'n roeping. Vriende, hy kom, hy kom en hy kom baie gou. Uh God het die wêreld so liefgehad sê Johannes 3:16 dat hy sy enigste seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie maar die ewige lewe gaan hê. En daai perseel 2 Petrus het ook gesê dis hy wil dat niemand verlore gaan nie. Hy wil nie hê mense moet verlore gaan nie. Hy is ons skepper. Sy asem is in elke mens se longe. Ons is geskaap om hom te verheerlik. Geen ander rede nie. So waarvoor bid ons dus 1 Timoteus 2 vers 4 want hy wil dat almal verlos word en die waarheid verstaan. Vriende, dit is waar vir ons bid. Dat mense verlos word en die waarheid verstaan. Die waarheid dat dit wat gebeur, dat my beperking in my huis nie net is om 'n siekte uh uh te kier of te kier dat ander mense siek word nie. Die hele groter prentjie moet ons as kinders van die Here sien. Dis die Here Jesus wat kom en vir ons herinner, eintlik as 'n ware koms skut. En die koronavirus is maar een. Ons praat nou die die afloop van 1 Januarie af was daar 'n hele klomp massiewe aardbewings. Die virus ehm um, net wil net op sê of verswyg of dan maak dat die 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 fokus nou nie altyd op die ander goed is nie. Die goed wat in die Midde-Ooste gebeur, die goed wat in in die by die vrye boom gebeur, soos ons so baie van mekaar kom. Die uh, praat of mekaar sê, die Here is besig om te skud. Die Here is besig om te skud en dit is voortvloei dit hier uit. Hoe moet ek nou bid? En dan wil ek sê ek begin met Efesiërs 1 vers 6 en 7. Ag 16 en 17. Ek dink aan julle in my gebede en vra dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader, aan wie al die heerlikheid behoort, aan julle die geestelike wysheid en insig sal gee sodat julle Hom persoonlik ken. Alles begin daar. Vriende, as as die Here Jesus as God hierdie wêreld skep, is dit sy doel. Dit is sy doel dat suited elkeen Hom persoonlik ken om 'n speler rol daarin. Nommer 1, so bid dus dat ons dat mense oopgaan, dat hulle die Here Jesus sal herken, maar veral ook dat die kinders van die Here die tye reg lees. Dit word 'n ongelooflike wonderlike getuienis geleentheid. En ons mag nie dit laat verbygaan nie, want dan kan dit te laat wees. So bid vir hierdie oop oë. Nommer 2de ding is, bid vir paspoorte vir die hemelse koninkryk. Ons is op pad na hy koninkryk toe. Die goed wat hier op aarde gebeur is binne die wil van God. Hy laat dit toe. Dis nie sy wil dat mense verlore gaan nie, maar dis sy wil dat hierdie goed gebeur om ons wakker te skud sodat ons ons paspoorte kan regkry om in die hemelse koninkryk te kom. Die tweede, ag die derde ding is kom ons bid vir wakker burgers. Die woord sê Ons burgerskap is nie hier nie, ons burgerskap is in die hemel. Hoe kom ek in die hemel terde my burgerskap hier reg is? Dit beteken dat daar genoeg olie in my lamp is dat wanneer die breëde kon kom ek nie agterbly nie, maar ingaan en ingenooi word. Ons moet dan met anderwoorde in die aller in die finale instansie bid vir die redding van siele. Dis ons roeping. So as ons kyk na hierdie goed Bid vir mense, noem name voor die Here. Noem jou man, jou vrou, jou kinders, jou kleinkinders, jou kollegas, jou vriende, jou bure. Kom ons noem name voor die Here. Bid hier in my straat af, huis vir huis, mense wat ek ken. Bid. Dis 'n roeping wat ons het. En hier gee die Here, ekskuus daar vir ons nou ten minste 21 dae om op hierdie manier in te tree vir hom. Kan u dink die gebedskrag wat losgaan hierdie tyd as kinders van die Here op hierdie manier voor hom lê in hierdie dae? Vriende, in my voorbereidinge die afgelope week het ek op 'n ding afgekom wat vir my regtig koud gemaak het. Eenesyds het ons al hieroor gepraat, maar ek het nooit die implikasie besef vir hierdie week nie. In Matteus 7:7 sê die Here Jesus dat elkeen wat vra sal kry, elkeen wat soek sal vind en elkeen wat klop sal oopgemaak word. Wie vra en soek en klop? Ek. Mense doen dit. Wie maak oop? Jesus. Mark u, hy gee hy voorsien. Dit is die begin van die evangelie van Jesus Christus. Dis na, hy's op die Golyfberg, dis die bergpredikasie. Hy openbaar hom as hierdie liefdevolle seun van God wat gekom het in die volle tyd in liefde om mense bewus te maak van hom, bewus te maak van hulle sondes. Uiteindelik het hy gesterf vir hierdie sondes, dit het hy gegaan vir hom gegaan hoofsaaklik oor siele. Met ander woorde Hierdie gebedie wat vra en soek en klop vir hulle sal oopgemaak word. Ek vra, hy maak oop. Nou kom ons in Openbaring 3 vers 20, die woord wat ek so 'n week of twee terug gegaan, 'n uh, gelees het rondom die gemeente van Laodicea, wat gebeur daar? Jesus staan buite. Hy klop. Wie moet nou oopmaak? Ek moet oopmaak. Die implikasie in daardie verse is en ek het dit gesê dat hy selfs buite die kerk is. Hy klop nou. Hoe klop hy? Deur koronavirus, deur aardbewings, deur onrustigheid. Dis die maniere wat hy sy klopte. En hy wil hê ons moet oopmaak as iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan en saam met hom maaltyd hou. Is hy nie 'n ongelooflike Here nie? Weet jy, in die beeld, ek wil dit noem die twee klopte. In die beeld hier Frans sien ons die verwording van die kerk deur al die eeue. In die begin was ons die een wat geklop het, hy het oopgemaak. Hy het gesê as jy klop sal ek oopmaak. Hy het eintlik gewag vir ons klop. Die eeue het verloop. Hier aan die einde is dit nou hy wat klop. Hy klop en ons sien nie die goed raak nie. In die wêreld sien dit nie raak nie. Kan jy sien hoe belangrik dit is hoe ons moet bid oor hierdie goed. En dis my gebed vandag net dat die Here regtig vir ons die wysheid gee om dit te sien verwat dit waarlik is regte verstaan en ons gebede terug aan hierdie koning wat ons as sy burgers gaan kom haal baie vinnig. Een van die uh, ja uh, Lukas 21 uh, sê ook rondom hierdie goed wat nou aan die gang is, as hierdie goed begin gebeur, hef op julle hoofde want julle verlossing het naby gekom. Daarom soveel te meer moet ons in intensiteit tyd bid vir mense wat hom nog nie ken nie. Here ek loof u naam dat u woord so duidelik is oor hierdie God. Here ek vra sommer net as my verduidelik dan nou nie so duidelik was nie dat u dit sal oopsluit vir elkeen wat hier luister. Dat hierdie woord regtig oopgaan dat dit die lig word wat u dit bedoel het om te wees en dat ons regtig ons meer en meer sal ek wil amper sê in grawe in die wonderlike wonderlike geheimenisse van u woord. Here mag dit waar word in hierdie 21 dae, ook wat ons in huise opgesluit is en wat ons tyd het wat ons voorheen nie gehad nie. Mag u naam verheerlik word. Amen. Seën vir julle.